Kan ek vir julle almal wat hier is vanmôre 'n vraag vra? As julle die Here was en julle kyk na hierdie volk, sal julle hierdie volk uitred soos in Bloedrivier? Soos wat hierdie volk nou lewe? Die volk moet eers 'n verandering maak. As ons gaan kyk na wat het gebeur toe die priesters deur die Jordaan gestap het in die beloofde land in, het God vir hulle gesê, julle moet julle voet uitsit, julle moet die eerste tree gee en ek sal die water opdroog. Hulle moes in geloof daardie stap neem om die voet uit te sit en God het die water droog gemaak en hulle kon deurstap. En net so, wat ons as blanke Afrikaners moet die eerste stap neem en ons moet terugkeer na die Here toe. Nie moet lippe taal nie, want Christus het self ook gesê, hierdie volk dien my met hulle lippe, maar hulle harte is ver van my af. En as ons wil hoop dat die Here ons soos in Bloedrivier sal help hierso, dan moet ons met ons harte terugkeer na die Here toe, nie met ons lippe nie. Thank you very much. Welcome to the show. As I mentioned, the subject of discussion this evening, should the right wing be taken seriously? We have some very special guests of chances are the most powerful movement within the framework of the right wing. Members of the AWB, we have Mr. Van der Westhuizen, we have Mr. Piet Rudolph, and we have the leader of the AWB, Mr. Eugene Terreblanche. I'm afraid I've got to tell you that other members of the right wing who were invited by MNET declined their invitation, said thank you but no thank you. We will not be here. We will not be here for the reason that we will not appear with certain members. We also just at this time do not feel we'd like to be involved with your discussion. So in saying that, Mr. Terreblanche is the leader of the AWB, how does that place you, that other members of the right wing declined the offer to be here? Does that tell me that within the ranks of the right wing there are some cracks, there are some problem areas? Al die feit van die saak is, ek is deur u uitgenooi om vanaand hier te wees in 'n debat met u en dat ek bereid moet wees om antwoorde te verstrek met mense in die gehoor. Ek is nie hier in 'n debat met 'n bepaalde organisasie nie. Ek is beslis nie hier om te debatteer met die ANC of met Inkatha nie. Ek is hier om u vrae te antwoord en die vrae te antwoord van die gaste wie u genooi het, waaroor ek geen beheer het. Ek dink nie, ek het nie met ander regse organisasies daaroor geskakel nie. Maar die AWB se standpunt is baie duidelik. En ek het nie 'n probleem om voor MNET op te tree, want ek glo dat ek 'n billike en 'n regverdige saak het. En dat ek graag u vrae sal antwoord. En mense in die gehoor. As a member of the AWB, however, would you not agree with me that what happens within the framework of the right wing is very important to the success of the failure of the AWB? Feit van die saak is die AWB is by verreweg die grootste buiteparlementêre organisasie. Dit is 'n volksorganisasie. En die AWB-leiding moet besluite neem wat sy volgelinge en lede van sy organisasie raak. So ek kan nie ander regse organisasies bespreek of kritiseer vir wat hulle sien van 'n situasie is. What is the agenda of the AWB? Die AWB glo, en hy kan dit ook bewys deur feitelike bewyse te bring dat ons volkeregtelik en histories as volk, die boerevolk, die Afrikanervolk, geregtig is op sekere grond in Suid-Afrika wat ons in is. Die grootste taak nou is om dit aan die regering oor te dra dat daar 'n sekere gebiede in hierdie hartseer land Afrika en spesifiek Suid-Afrika wat die alleen besit van die boere is, soos die Zulus hulle land het, soos die Khoisas die Transkei en die Ciskei het, die Tswanas, Botswana en Bophuthatswana, is daar boeregrond wat heilige grond vir ons is, wat ons van niemand gesteel het, wat ons kaal en leeg gevind het, dit ontwikkel het, dit ons eie gemaak het, dit deur 'n wêreld erkenlik kry het as die alleen besit. Dit is die taak van die beweging. En as ek vanaand net dit aan die gehoor kan sê, dat daar 'n sekere dele van die land wat so boers is as wat Botswana
Tswana is en Zululand die Zulusin is, dan het ek my punt gestel. You use the word boer. Could you please explain to me and to my audience the difference as seen by the AWB between a boer and an Afrikaner? Eens was ons boere. Toe het ons later 'n nuwe naam gekry, Afrikaners. En toe het ons Suid-Afrikaners geword. Wat ek daardeur wil sê is dat skrywers en politici het gaandewys dit wat die boer verwerf het, deur stryd en deur die genade van die Here en deur arbeid. Die naam wat hy verwerf het, die boerenaam, is gaanderwys verander om 'n breër groep mense te betrek. Eers was ons net daar die boere wat uit die Kaap uit getrek het en die boereoorlog geveg het, waar die boere se geskiedenis geskryf het en die Britte. Toe het ons Afrikaners geword, wat al die blanke Afrikaanstaliges insluit. Nou is ons Suid-Afrikaners wat die totale mensdom in Suid-Afrika insluit. We've already seen sanctions being lifted by the Americans. The Israelis followed that. We're looking to a free economy, a free trade with all people of the world. We're looking at re-entry into the Olympic Games, into the international sporting arena. Because what you talk to me about, sir, is it not apartheid? Looking to apartheid again when we've just demolished that many people believe was the ruination of our economy, of our people, of our country, depriving people of their human and natural rights? Are you looking to do it all over again? Wat u eintlik vir my sê, u gaan van die veronderstelling uit dat ons in 'n nuwe Suid-Afrika, die Suid-Afrika wat die politici nou wil skep, vrede, voorspoed, welvaart en erkenning van die wêreld daar buite gaan hê. U veronderstel dat dit so gaan wees. Maar dit is nie waar nie. Want Oos-Europa het nou aan ons getoon dat jy kan nie 'n volk se reg om hom vry te wees en homself te wees wegneem. Jy kan hom nie in een stelsel, hoe jy hom ook al kook en hoe jy hom ook al probeer ploei, kan jy nie 'n volk met 'n eie taal, 'n eie kultuur, 'n eie lewens- en wêreldsbeskouing, wat sy kleur ook al is, kan jy nooit dwing om deel te word van 'n mensgemaakte politieke stelsel nie. Die Lutaniërs, die Roemeniërs, die Oost-Duitsers, die Tsjeche, het hulle losgeruk van die kloue van die rooi beer, van die internasionale kommunisme, van die eenheidsstaat idee, wat nie kon werk nie, en wat in Suid-Afrika aangaan, is presies dit. U het nou 'n voorbeeld genoem, van waar alle volkere, ongeag hulle volkeregtelike aanspraak, saam gegooi moet word, en dan glo hulle gaan lekker sport speel, en sanksies en boykotte gaan staak. Ons glo in die AWB, dat as u wel met so'n stelsel na vore kom, sal die moord wat tussen Inkatha en die ANC aan die orde van die dag is, in groter woede voortgaan. Sal klein volkies wat nie vertrap wil word deur groter volkere in opstand kom, en sal u stuur u af op konflik, armoede, oorlog. May I move on to my next special guest, Mr. Pitt Rudolph, who is the Secretary General of the AWB. Do you go along with that, sir? Well, naturally, you're going to tell me you do. Do you go along with believing that separate development, segregation, is still the answer to the future of South Africa? That black people should live in their land and white people should live in their part of the land, and that's the only way to go? Do you firmly believe that? Why do you ask me the question if you know the answer? I don't know the answer. I said, do you believe that, sir? That is the answer. That is the answer, sir. What has history shown? Is that the answer? What history has shown is the Mythicon, where black people in the last century killed each other. Dit was die wit mense wat in Suid-Afrika vrede gebring het. Die voortrekkers, my mense wat getrek het op die pad na Bloedrivier, in die Vrystaat het hulle afgekom op die swart mense, en dit is die historiese feite. Ons moet nie daarvan weghardloop nie. Waar swart mense in gate gewoon het en waar swart mense mekaar geëet het as gevolg van die geweldige hongersnood wat deur hierdie Mythicon of die Difficon veroorsaak is. Will there be a time when the AWB will negotiate with the ANC
Will there be a time? And if there will, I question you, when will that time happen and why? Look, the answer is short and sweet. Never. Because the ANC is not representing any people. Ons praat van 'n volk. Wie verteenwoordig die ANC anders as swart mense en 'n klein persentasie wit mense? En dit is ons probleem wat ons het met die debat wat nou aan die gang is met die nasionale party. Die nasionale party gaan wit mense by die konferensietafel verteenwoordig met enkele uitsonderings na meneer de Klerk se skoonfamilie. Maar die posisie is dit. Die posisie is dood eenvoudig dit dat die ANC verteenwoordig swart mense. We say we want people. We want the definition of people, 'n volk. Volkere moet om die tafel kom sit. Volkere moet praat of dit nou Tswanas is, of dit Zulus is, of dit Khoisas is, of wie ook al. En daarom praat ons van 'n boerevolk. En as die regering en enige instansie erken dat daar 'n boerevolk is wat 'n eis het op grondgebied van sy eie, dan kan ons dit oorweeg om met iemand daaroor te praat. But as far as the ANC is concerned, or Inkatha is concerned, you will not negotiate with them? Inkatha is a different question altogether. They represent the Zulu people. Die ANC verteenwoordig... Who do the ANC represent? Hulle verteenwoordig niemand nie. Hulle verteenwoordig swart mense. Hulle verteenwoordig swart mense. Nelson Mandela is 'n Khoisa. Cyril Ramaphosa, wat is hy? Hulle verteenwoordig nie 'n volk nie. Hulle gaan praat namens swart mense. En nou kom die mense wat so graag skreef van rasiste, skep nou 'n rassistiese situasie van wit mense wat deur die nasionale party met enkele uitsonderings na verteenwoordig gaan word en die ANC wat swart mense aan die ander kant gaan verteenwoordig op enkele uitsonderings na die Castrals en die Beyers nou dees. We have scrapped the Group Areas Act in this country. If you had the choice, I ask you this because I believe you all to be religious men. If you had the choice to live next to a black Christian or a white communist, who would you choose? Ja, dis nie 'n vraag nie. Dis nie 'n vraag. Ek wil vir in alle billikheid sê. Die totale debat gaan daaroor. U het gevra waar die AWB se siening is. Die AWB se siening is internasionaal volkeregtelik korrek. Net 'n volk is geregtig op 'n land en op grondeise. Nie 'n groepering van mense of drukgroepe nie. Geen wit man kan grondeis omdat hy wit is nie. Geen swarte of gekleurde kan grondeis omdat hy swart of gekleurd is nie. Net 'n erkende volk. Daarom veg volkere in Oos-Europa en maak hulle los. Daarom het die Jode na 2000 jaar kry sy grond terug as 'n volk. Meneer Rudolph het gesê, wie verteenwoordig die ANC? Hy het hom nie geantwoord nie. Die ANC verteenwoordig nie 'n volk nie. Kaptein Mangope verteenwoordig die Tswanas. Buthelezi verteenwoordig die Zulus. Terreblanche verteenwoordig die AWB en die boere. Ek praat namens 'n volk. Nou kom u met 'n rassevraag. Ek sê nie ek wil grond hê omdat ek wit is nie. En ek verwys nie na die Khoisas en die Zulus as swart is nie. Hy's 'n Khoisa en 'n Zulu en ek is 'n boer. Nou waar kom die apartheid idee vandaan? We have to go to a commercial break. We're going to be back with my guests on the subject this evening. First, the podium guest, Dr. Wim Boyce. Good evening, Dr. Boyce. Welcome to the program. Now, you are a political consultant, and you've done a great deal of research on the right wing. Firstly, very briefly, tell me something about the research you've conducted. The research concerns specifically the extreme right and the threat it has to a credible and lasting peace in the country. And as a result of the research, one found all the different angles towards their claims to a Boer nation, their claims to a fatherland, and the claim to being a nation itself. In terms of your research, how committed to violence did you find the right wing to be? There's a clear dichotomy as far as their commitment to violence is concerned. The right wing loosely can be divided into three groups. You've got your think tanks and political organizations thinly disguised as cultural organizations who are more a laissez-faire type of organizations. The second grouping is the paramilitary groupings, of which the Afrikaner Weerstandsbeweging is a good example. And then thirdly,
your fundamentalists, of which Mr. Piet Rudolph was a former member, like the Orde Boerevolk, which is to a large extent a representation of the Hezbollah method of terror, which we've seen in the Middle East. So the commitment to violence comes from the fear they generate amongst themselves. A fear one has analyzed to represent a fear for democracy, a fear for a truly representative government in the country. And on that fear, they base their support as well as their intimidation. Like the ANC. Like the intimidation of the ANC. And in similar fashion, if you go back to 1989. When we started off this evening, I discussed the fact that other members of the right wing were invited, however, they declined. In terms of the research you did you not establish that there were areas, and there have been for many years, in the right wing that somehow have never been able to get together and form a party, one party under one leader? A factor that's reminiscent of right-wing politics today. They represent rough and about 138 to 142 different organizations. However, one should say that some of these organizations are three-man shows, or like Piet Rudolph van Tonder, who represents himself a fax machine and a dead dog, and that's the Boer State Party. Our next guest up at the podium is Max de Preer. Max is the editor of Vrye Weekblad. In fact, Max, I'd be right, good evening and welcome. Would I be right in saying that your latest issue carries a feature on the danger of the rightist violence, if I may call it that? Could you expand on this? Yes, we make I think it's important to make the distinction between the right wing and the right wing extremists. The right wing certainly would include the Conservative Party. We're not talking about them tonight. We're talking about the far right wing. We found that to a large extent, especially as far as these gentlemen are concerned, it's very much a bag of wind. They dress in khaki and they run around. Mr. Terreblanche here is a demagogue. He is nothing else. There's a massive disillusionment on the part of the right wing with Mr. Terreblanche and with these gentlemen, because there's not enough action. You want action? What we've also found is that, yes, in that sense, we've got to take the right wing seriously, that there are a large number of good, ordinary people who feel in sympathy with the right wing because of fear, mostly because of fear, insecurity, all the decades of brainwashing of apartheid, and suddenly they're faced with the new South Africa. Sorry, could I interrupt you there in terms of what you just said? Are you telling me that this gentleman on my left, who is the leader of the AWB movement, is a bag of wind? Yeah, absolutely. I believe that. Ja, then I have to answer him. Would you please answer me? Yes. Je sien, is vir my verstommend dat iemand wat in sy lewe nog niks anders gemaak het as net wind nie, vir mense wat bereid was om deur die tronk en deur die selle te gaan, te verwys as maar net in windsak. Jy sien, die probleem met 'n gedenasionaliseerde mens. Meneer de Preer weet nie meer wat hy is nie. Ek het baie gesigte gesien hier wat weet dat hy is 'n Afrikaner, of hy is 'n Zulu, of hy is 'n Xhosa. Maar hy weet nie wat hy is nie. Hy, meneer de Preer, is 'n internasionalis. Hoekom vra jy By nie hom, wat nee, ek is nie? wag nou, bly nou stil. Ek het na jou geluister terwyl jy gepraat het. As jy nou wil kyk wat wind is of nie wind, die val my nou weer in die rede. Los my nou uit. Jy sien, dis wat ek bedoel. Los my nou uit. Dis wat ek bedoel. Ek het met die grootste billikheid na u beledigings geluister. Nou los u vir my uit, wat ek vir u sê. Meneer de Preer ken nie vaderlandsliefde in die konteks van 'n eie volk en 'n eie vaderland nie. Vir hom gaan dit oor 'n internasionale spel. Hy wil mense bymekaar bring in die hoop teen die realiteite in dat volkere van mekaar verskil. Nie dat die een beter en die ander slegter is nie, maar dat hulle verskillend van mekaar is en dat elke volk ander prioriteite het wat vir hom heilig en dierbaar is. Dis verstommend dat albei here nie verstaan dat verskillende volkere verskillende prioriteite het. Dinge waarvoor hulle met bloed betaal het nie. Could I just ask Max a question? I mean, here you've been accused
being a man who truly is from an Afrikaans family. You've been accused of not having a love for your fatherland. You have no national pride. You're not proud of the country you live in. What is your answer to that? I mean, from one Afrikaner to another. Surely you love South Africa as much as Mr. Terreblanche does? I think I love a different South Africa. I think he loves white racism. He loves to dress up in khaki. I love my country. I love my country as it is, within the borders that have been described. I love the people in it. I also love my own people. En meneer, jy moet nie so maklik maak of jy namens die Afrikaners praat nie. Ek is ook 'n Afrikaner. Om die waarheid te sê, ek is ook 'n boer. Nee, dat kan jy nooit. Jy kan nie boer sommer net hijack en weghardloop daarmee. Nee, en sê mense, jy kan nooit 'n boer. 'n Boer, meneer, ek is die gas hier en ek is nou aangeval. 'n Boer is daardie mense wat hulle vaderland, hulle God en hulle volk eerste bo hulle eie voordeel stel. Nie mense wat hulle volk bo ander volke stel, maar hulle volk binne hulle eie gebied wat hulle gekoop het in paemente van bloed en afgebid het van 'n God. Dit is 'n boer. Jy kan maak net wat jy wil. Jy verwys na my khaki-klere. Jy kan in jou pyjamas kom. Dan sal ons nog sien wie en wat jy is. Jy is 'n internasionalis. En ek neem jou nie daarvoor kwaadlik nie. U is wat u is. Maar wat ek nie kan verstaan nie. Ek neem jou daarvoor kwaadlik dat jy sê ek is goed. Dat jy sê wat ek nie kan verstaan nie namens boere praat. Jy kan nie namens my praat nie, meneer Terreblanche. Jy praat nie namens Afrikaners nie. Nee, wag. U het onmiddellik gesê ek is 'n demagoog. U het onmiddellik gesê ek is 'n demagoog. Ja. Dit beteken ek sweep mense op. Ja. Het jy nie self gekyk na jy kan alleen mense opsweep as jy die hartetaal en die wil van die volk deur middel van jou oratorie na jou mense toe bring. Soos Adolf Hitler. Jy kan nie, ag nee man, hy's tof vir Hitler bang, hy's dood man, hy's lankal dood. Moenie weer Hitler sien nie. Ek is nie Hitler nie. Maar lyk vir my jy leef in die verlede. Jou vrese grens stop by Hitler. Jy ryk 'n gasolie. Ja. A question from, is it Dawn? I am a South African, and I have lots of black, coloured, Indian, South African friends and fellow countrymen. How do you define a South African? Because that's what we all are. Dit is presies waaroor ek sê ek 'n boer is. Daar is verskillende volkere in Suid-Afrika. En ek aanvaar dat mense wat in Suid-Afrika woon, ongeag wat die volk is gevolg van sy geografiese woonplek is hy 'n Suid-Afrikaner. Ek het my losgemaak daarvan. Ek is nie 'n Suid-Afrikaner sonder identiteit nie. Ek is 'n boer in Suid-Afrika. En as dit vir u moeilik is om dit te verstaan, dan minstens 'n Afrikaner. Maar nadat ek nou vir meneer De Pre gehoor het, wil ek nooit weer 'n Afrikaner wees nie. Ek is net 'n boer, want ek kan nooit soos hy wees. Good riddance. Nee, natuurlik nie. Wat is 'n Suid-Afrikaner? Kan u vir my Suid-Afrikaans praat? Daar is nie so taal soos Suid-Afrikaans nie. Dan, ek dink van die Galos die beste. Dis Suid-Afrikaans. Maar jy kan ons niemand kwalijk neem as hy 'n Zulu of 'n Xhosa of 'n boer of 'n Venda wil wees nie. Who is a South African? Ja, met jou praat ek nie man. Ek het met jou niks te sê nie. Jy's nie namens 'n volk hier nie. Meneer Terreblanche, jy is ook nie namens 'n volk hier nie. Kan ek is namens die boere hier waarvan jy jou losgemaak het. Ja. Die hele argument was dat daar nie meer 'n land vir die boere is, dat daar nie 'n staanplek vir hom is nie. Ek het ja, natuurlijk, jy het jou losgemaak van die boere. U is nie meer 'n boer nie. U sê die boere is nie geregtig op grond nie, op 'n eie reg nie. Hy het niks nie. Hy moet sy vaderland waarvoor Ek is geregtig op elke duim van hierdie land. Nee. As 'n burger van hierdie land. Jy wil dit as kompromie geskenk aanbied. Jy is nie bereid om dit te handhaaf nie. Meneer Terreblanche, ag ek wil nie met u praat nie. Julle oreer met die geskiedenis van die Afrikaner. Ja, nee, julle oreer met die geskiedenis van die Afrikaner. Nee, daar kom die ware De Pre. Mense soos wat jy aanhang, soos Christian de Wet en Koos Dallery, is mense wat ek ook voor hoë agting het. Maar mense sal in hulle grafte omdraai as hulle luister na die goed wat jy maar hulle nalatenskap deel jy uit. Om jy te fabriek is om te beklei daar. Julle hardloop en gaan val. Jy's 'n windsak man. So we're going to take a break. We're going to be right back with Mr. Ernie van der Westhuizen of the AWB. Right after back with the AWB and Mr. Ernie van der Westhuizen, who
who is the secretary of the AWB, also in charge of one of the AWB publications. Perhaps you could tell us more about your publication. The publication comes out bi-monthly. It's called The Sweepslag, literally translated the crack of the whip. We try to give an objective view of what is going on in South Africa, as well as in the international field. Have any one of you ever read The Sweepslag? Nobody. Nobody. So please don't laugh at it until you have. What a wonderful car. And Dr. Beyers-Naudé has read your publication. oh, good. There's one literate in the. Could I just quickly ask? Could I ask Dr. Beyers-Naudé, please, just to tell me what your view is, what you think of the publication, very quickly. I've only read one or two publications. The publication is very radical. It is forthright, but what I like about it is the fact that the feelings which are expressed there are expressed very honestly, sometimes blatantly honestly, and for that I respect the fact that although I totally disagree, at least, you know, from the viewpoint of the RVB, you can understand very clearly the philosophy, the background, and on the basis of that, I hope it will be possible for us to argue. Sui sine dit. What is the circulation figure of the publication? Like I said, one literate. The circulation figure? Circulation figure, we don't divulge any. Are you telling me it could be from 5 to 50? Well, what? Or anything? What are you aiming at? I'm just wondering how many people read it, who reads it, who do you target at, who is your market, who is the potential market throughout South Throughout Africa? South Africa, we have readers in Canada, the United States, the UK, in Germany, in Belgium, and Would you be able to give me, surely, I mean, you're in charge of the publication, surely you could give me some kind of idea of how many magazines go to print? Yeah. why? Just to give me an idea as to who's reading it, the popularity of the magazine. Laat ek dit vir my antwoord. Ek wil vir julle sê dat daar sekere syfers in die AWB is wat meneer Vlok en de Klerk meer geïnteresseerd is as u vanaand. En selfs wat die sweepslag aanbetref, is ons nie bereid om syfers bekend te stel. Ons is 'n buiteparlementêre beweging wat 'n bepaalde taak het en op sy skouers gelê het, en dit is beleid dat ons nie getalle en ingeskrewe lede noem om dit makliker te maak vir 'n staat wat selfs jy weet jy nie kan vertrou nie. Ronnie, you had a question for Mr. van der Westhuizen or Mr. Roelof or Mr. Terreblanche? Ja, baie dankie meneer John Berks. ek wil vir die drie mannen sê dat ek as Suid-Afrikaner is en dat my organisatie eindelijk Suid-Afrikaners tenwoordig. Maar die kwestie wat ek voor jullie heb is that why do you follow policies that you know have never worked anyway? The Germans have tried it, the Greeks have tried it, the Romans have tried it, even Foster, of which you, Mr. Terreblanche, were a bodyguard, has tried that. And today, your own president, President de Klerk, has now dissociated himself from such disastrous paths. Wel, as dit 'n vraag was blykbaar bedoel om vir my iets te leer. Kyk, jy kan my niks leer. Nie van my land en my volk nie. En ek stel nie belang om vir jou iets te leer nie, maar terwyl jy nou 'n Suid-Afrikaner wil wees, dan moet jy na 'n paar realiteite kyk. En hierdie land is meer volkere. Is jy vanaand te skaam om te sê dat jy 'n Xhosa is? Is jy? Ek is 'n Suid-Afrikaner. Jy is blykbaar te skaam en ek spreek jou nou aan soos jy my aangespreek het. Ek is nie skaam om te sê jy sit nou ek het geluister. Ek behoort aan 'n Suid-Afrikaner volk. Nee, hy lyk soos wat dink soos Afrika. Hy lyk nie soos 'n Xhosa nie, hy lyk soos 'n fool. Sit. Kyk hierso. Sit. Ek behoort nie aan 'n Xhosa volk nie of 'n Tswana volk, maar as Suid-Afrikaner volk. Kan jy dit nie verstaan? Nee, jy kan dit nie verstaan. Nee, asseblief wil ek klaar praat. Hier's 'n vraag vir my gevra, meneer die voorsitter. Ek moet hom antwoord.
Jy kan dit nie verstaan nie. Jy sê, ek is besig met 'n ding wat nie kan werk nie. Julle is besig met 'n ding wat nie kan werk nie. In die groter Sowjet-Rusland is verskillende volkere bymekaar gegooi in onder een groot sisteem in 'n eenheidsstaat. Na 40 jaar, toe stort dit in duie. Toe stort dieselfde sisteem waar die ANC en die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party nou in Suid-Afrika op die vrye volkere wil afdwing in duie. Julle is besig, die posisie alleen daar. Gee my 'n goeie idee uit watter, wag nou, en die argumente. Volk nie, man. Alle volkere in die wêreld het oorloë geveg omdat hulle volkere, onderskeie volkere bedreig was, het sy deur oorlog of deur terreur of enigiets anders. Slegs 'n volk is geregtig op 'n land en die aansprake wat jy nou daar maak. Ek het sekere grond wat tradisioneel nooit 'n Suid-Afrikaners in was nie, wat nooit 'n Xhosa's in was nie, wat nooit 'n Zulu of 'n Tswanas in was nie, wat boeregrond was. Dit is my volkeregtelike aanspraak. Okay, we've got to go to the podium right now. With me from the Nationalist Party, a member of Parliament for Bloemfontein North. We have a very special guest, Frick van Heerden. Would I be saying the right thing if I look at my three guests on the left and they would believe that, as far as your party is concerned, you're nothing but a sellout? That the Nationalist Party have sold what these people believe to be die boere, they've sold them down the Skoonspruit. On the contrary, the last two elections, we won with a clear majority, with a clear mandate, sir, to effect change in South Africa and to come with a new South Africa. But I would like to get rid of this question. Well, I would like to put a question to any one of those three gentlemen. Mr. de Blanche just said that they are an extra-parliamentary organization, and it's a well-known fact. Now, how do they intend to achieve their aims without taking part in the parliamentary system, without taking part in elections? There's only one way, sir, and that is through violence. Through violence. And let me take Mr. de Blanche and all these gentlemen are well-known persons of our history. And let me just take him a brief walk through our history. We in South Africa, we Afrikaners or the Boere, doesn't matter what you would like to call them, they experienced violence in different wars, in different rebellions. And these violences always ended in tragedy and loss. Loss of capital, loss of the economies, loss of the political power, loss of the cultural identity to a large extent. They even lost, sir, their independence, but never their faith. But, sir, they regained their independence, not on the battlefield, sir, but in the council chambers and in the conference rooms and around the negotiation tables of the world. The war is over, sir. There's no longer any need for a war. I think that these gentlemen would still like to pursue war, but the war is over. We are now entering into a new stage. And just to conclude, a question then again, how do they intend to implement their ideas? Thank you, sir. Baie dankie. Ek dink dit was 'n heel billike vraag. Die AWB is gestig in 'n tyd toe die politici hulle kiesers in die steek gelaat het en inderdaad gekapituleer het. Ons het 'n tyd voorsien dat die Nasionale Party al sy beloftes oorboord gaan gooi, dat hy weerloos sal wees en dat hy gaan oorgee, net soos die blanke koloniale bewinde se politici in een nag oorgegee het. Die AWB is gestig omdat hy 'n tyd voorsien het wanneer die regering gaan kapituleer, en dit is inderdaad besig om te gebeur. Die AWB wil nie met geweld 'n nuwe Suid-Afrika skep of 'n nuwe grondwet skep of 'n volksstaat daarin. Die beweging se hoogste prioriteit is juis dit, dat wanneer die Nasionale Party in duie stort, en hy gaan in duie stort,
en chaos en wanorde breek in hierdie land los, dat ons defensief uit die chaos en die pyne en deur selfbeskerming 'n stuk land sal hê wat ons sal noem. Die AWB is nie uit haat en nyd gebore, maar uit 'n wete dat daar een of ander tyd eise sal kom van volkere om vry te wees in hulle eie gebiede. Dit het ons gepas in die Nasionale Party. Toe die Nasionale Party geen beleid meer het nie, toe bring u ons op die voorhand van 'n oorlog. Nog nooit in die geskiedenis is soveel mense vermoor in 'n enkele maande as juis nou hierdie tyd wat u vrede noem. Meneer, as politieke magsdeling kan werk, die Jode om in die Arabiere politieke mag te deel nie. U sal sê dis absurd. Hoekom vra u nie vir die Jode om mag te deel met die Palestynse terroriste wat mense vermoor met landmyn en kleefmyn en bom nie? Hoekom moet ek dan mag deel met ANC terroriste? Nêrens in die wêreld. U vra nie eens die Engelse om met die Ire mag te deel met hulle terreurbendes nie. U bring ons op in 'n staat van oorlog en daarom bestaan die AWB om onsself te beskerm en om ons ideale te verwesenlik as ons mense en ons vaderland fisies gered het teen die aanval en die chaos wat kom as gevolg van die kapitulasie van die Nasionale Party. We're back with a member of my studio audience, Sydney. Sydney? Yes, my question is, since Max Dupree, who speaks Afrikaans and who comes from an Afrikaner family, is not a Boer, can I become a Boer? Because I really want to belong to this folk. That's my... Sien, ek sal antwoord. So what is it? Hy het 'n Does he have the probleem, hy right? het 'n probleem. Nee, ek het dan uitgewys dat selfs meneer Dupree het homself gediskwalifiseer as 'n boer. Maar per definisie moet mense vir mekaar aanvaarbaar wees. Goed, vir my is 'n Christen met naaste my dieselfde agtergrond as ek aanvaarbaar per definisie as 'n volk. Dis nie wat ek alleen sê nie, dit is wat die definisie van 'n volk sê. If he applied to be a member of your movement, would you permit him to? Nee, natuurlijk nie. Okay. Natuurlijk nie. Yeah. Please, Pastor Blanche, I want to ask you a very, very simple question. When Marx, when you're answering Marx, what you actually said was that you Boers paid with your blood to become Boers. Who has not paid with his blood? Because I think we too have paid with our blood. You've locked us in your jails, you have killed us, you've even made target shootings where you people have actually been involved in the past. So I think we just qualify, like you are, to be Boers unless you have a different definition. First The question. man asking the question is Mr. Tom Mboya, who previous to the unbanning of the ANC was a collaborator of the South African government, and when the ANC takes over South Africa, he's going to be shot. First instance. Yes. Can we go to Dr. Zak de Beer, Meneer, leader of the Democratic Party? ek stel sterk belang in die teorie wat hier vanaand voorgestel het, dat net 'n volk grond mag besit. Is dit reg? Dis korrek. Reg. En 'n volk sluit nie 'n Suid-Afrikaner in nie, dit is nie 'n volk nie. Dis reg. Nou daar is van ons wat toevallig, en ons was te jonk om verantwoordelik te wees daarvoor, Afrikaner ouers gehad het en Britse ouers. Beteken dit dat ons nooit in ons lewe op 'n stukkie grond regverdig is nie? Nee, jy sien, dit is my heeltemal duidelik dat jy maar altyd onverantwoordelik was. Daaroor was jy nooit verantwoordelik vir iets. Dit gaan nie daaroor nie, want jy het 'n onverantwoordelike stelling gemaak. Ek het net, nou ongelukkig het u my in die rede geval, gesê wat die definisie van 'n volk is. Dit is mense wat vir mekaar aanvaarbaar is met naastenby dieselfde geskiedenis, ideale, godsdiens, lewens- en wêreldsbeskouing, uitkyk en visie vir die toekoms, wat in 'n bepaalde omstandigheid saamgedwing is en deur stryd en deur tydvakke in volk geword het. Nou, goed. Ja, maar dit het ons deeglik gehoor, meneer. Nou, goed. U probleem is, u wil nie deel van die volk wees nie. U wil deel wees van 'n breër
Suid-Afrikanisme wat grens aan internasionalisme. Wag nou. Verantwoordelikheid. Waar het ek gesê ek wil nie deel van 'n volk wees? Maar natuurlik nie, want u sê u weet nie dat u 'n volk is nie. I know perfectly Wil u vir my die reg van Lucas Mangope ontneem om as 'n volk Bophuthatswana te eis? Lucas Mangope kan 'n Suid-Afrikaner wees saam met my en saam met u, meneer. Wil u om die reg ontneem om Bophuthatswana as sy eiendom te noem, die eiendom van die Tswana volk, ja of nee? Ek wil hy moet deel van Ontneem Suid-Afrika u die bly. reg? Mag hy om my Soos of waar nie? hy gebore is as 'n Suid-Afrikaner. Dat is so eenvoudig, want dit Ek is ook as Suid-Afrikaners gebore. Maar meneer, dit gaan u antwoord gee. Gun u aan kaptein Mangope die reg om as 'n Tswana volk in vrede in Bophuthatswana sy eie republiek te hê, ja of nee? Ek gun aan kaptein Mangope die reg, soos enige ander Suid-Afrikaner, om in vrede in Suid-Afrika te lewe, daar waar hy Maar hoort. u wil Bophuthatswana van hom wegvat. Mr. Terreblanche, I was born in South Africa. I'm registered as an Indian. If I go anywhere in the world, I'm not representing India, I'm representing South Africa. I am a South African. I was born here. So my registration is junk. How will you be accepted on account of the color of your skin? Because I was born in South Africa. In South Africa. And tell me, if you were born in Europe, would you have been a European? Yes. So, Yes. so for that argument, a person living in Germany is I'm born considered in not South a German, Africa. but a European. Is that No, right? he's born in the country of Germany. He's born in the country You of see, Germany. You see, running away from your own No, definitions. I'm born in South Africa. I'm not a boer. I'm a South African. You can never be a boer. You I can never be be, a boer. well, I would never want to be one because there's nothing like that. I am a South African. You can consider yourself a South African like Mr. De Beer. But give me the answer now. I'm asking you. In Europe, you have Germans living in Germany and in Holland and in France. Do you consider them not Frenchmen, but Europeans? Do you consider the Germans Europe not is a Germans, country. but Europeans? Is this gentleman a South African or not? He can consider him. Is he a South African or not? He can consider him a South African. I have no objection to that. He can consider him a South African. But I tell you, my friend, if he goes to Europe or anywhere in the world, he will be identified on account of his skin as an Indian. Nonsense. Of course, I have no doubt with that. I was born in South Africa. Yes, you were born in South Africa. Perhaps in Benoni. Without everybody sitting here, you'd be nothing, Mr. Eugene. Sorry, my next guest is Connie. Nelson Mandela is een van die onderhandelingsvennote moontlik van die regering wat om die onderhandelingstafel gaan sit. Hier sien ek in sy eie handskrif, skryf meneer Mandela: We Communist Party members are the most advanced revolutionaries in modern history. The enemy must be completely crushed and wiped out from the face of the earth before a communist world can be realized. Ek het nog ander aanhalings ook wat u kan, nou, ek wil dit nie aanhaal nie. My vraag aan u is, sal u toelaat dat so iemand wat in die regering opgeneem kan word in die landregeer, sal u dit toelaat? Sal die AWB dit toelaat? Ek wil in die duidelikste taal sê. Die AWB, nee? U weet blijkbaar wat kom. Die AWB sal nie sy vaderland afstaan aan communiste en aan die ANC nie. Nooit. En nou moet meneer De Pre my woorde merk en hy moet het skryf. Ek het dit 100 keer of meer gesê. Hierdie land is my land en ander wat in nasionale state bly se lande. Ons sal nie 'n oorhoofse eenheidsregering aanvaar onder die communiste in Suid-Afrika nie. En as die communiste dit vir ons wil vat, sal ons met hulle praat in die taal van oorlog, so seker as wat ek hier sit. Gentleman right at the back. This country going through more than 300 years of war. What Mr. Terreblanche has actually finally said is he's very frightened of democracy, of justice, of equality. And if those are the ideals that are pursued in this country, he as an individual and members of his organization are going to take up arms and fight. And therefore, the blame can be placed squarely on his shoulders for the future violence in this country. I'm afraid we're out of time. We are truly out of time.
There is one question I pose to the audience, and that is the title of tonight's show. Should the right wing be taken seriously? It's a joke. Yes. It's a joke. I'm responding to that question because I think it is time now that it must be replied directly and effectively. The question can be divided into two, yes and no. Yes, we must take them seriously because this is a dangerous bunch of people. We come from a bloody history in this country, and they are going to take us back to the bloodbath that they will have to take responsibility for. They are few, and we as South Africans of this type are too many for them. We will stop them. We also do not take them seriously. We also do not take them seriously because they are representing discredited political points of views which have been tried, leave other countries, Germany and so on. They were tried in this country. This is a bunch, it's a tragedy of little boys who grew up to dress up in khaki, who were told, I think we are to blame. They were told that they are smart because they are white, they've got blue eyes, they are blonde and so on. And they are now being told, oh no, it is no longer like that. This is the tragedy. They are a confused people, and the tragedy is that what they were told they were the superior people, they no longer are today. They cannot accept that. Could I have a reply from Mr. Eugene Terreblanche? They cannot be taken seriously. But from the danger and the bloodbath that can come into this country, this is a dangerous bunch of people. Yeah. Mr. Terreblanche, can I please ask you to reply? But I've got to ask you to be as brief, we're short of time, to be as brief as possible, sir. Ek wil van die geleentheid gebruik maak om vir mense wat sulke uitlatings maak soos nou in die duidelikste taal te sê. Jy praat oor 'n land wat beskaaf is met die lyke van my mense. Bly nou stil man, bly nou. You've heard comment on the subject of should the right wing be taken seriously. I know what I think, and that's not important. What is truly important by die laaste verkiesing, die laaste toespraak waar Eugene Terreblanche geskryf het. En my stormvlag is besê ek. My ander stormvlag is hierso. So as mense wat oorlog maak, ek is gereed. Baie dankie hoor. Hoe voel hom hier binnekant? Wat gebeur het met die leier Eugene Terreblanche? Dankie hoor. Wel, ek glo ons voel almal presies dieselfde, maar ek wil net sê soos Bok van Berks sing, die hart van 'n boer lê wyer en breër, en dit gaan hulle sien. En soos die persoon nou net tereg gesê het, ek het nou vir hulle in die motor vertel. Ek het destyds in Klerksdorp se hoofstraat, was wit baniere oor die straat gespan. Ek het foto's geneem, wat ek graag nou sou wou gepubliseer het, maar kry dit nie. En wit baniere het oor die straat gehang. Eie blanke woongebiede, stem NP. Eie blanke skole, stem NP. En die boerevolk het dit geglo. En wat het van dit geword? Dit is hoekom ek destyds foto's geneem het. Maar ek glo ek gaan dit een of ander tyd kry en ek gaan dit bekendstel. Hoe voel dit vanoggend in jou hart as jy hierso staan? Van hierdie omstandighede wat nou gebeur het? Wel, kom ons sê so. Ons is seker, my ouderdomsgroep is seker in die laaste fighting generation. Ek het my al laas Saterdag aand aangemeld vir diens. Sou daar enige oproep gemaak word as ek daar en ek is nie, ek sal dit voor enige media kamera sê. Ek is nie bang om my lewe te gaan neerlê nie. En ek is 'n boer, die 6de geslag, afstammeling direk van Paul Kreer. Wil net sê in my hart en in my siel en in my gees, die stryd kan ons nie aanvat sonder die God van Abraham, Isak en Jakob nie. My God sal hulle met blindheid slaan.
in die Bybel staan dat in die bos het die bos meer gevat as wat die swaard gevat het. So ons moet net in hierdie stryd ons God nie een kant toe skuif nie. En hierdie teenstanders van ons het reeds my God uit die prentjie uitgehaal. Hulle sien net die Afrikaner boerevolk, maar hulle sien nie my God agter die Afrikaner boerevolk nie. En ek wil net sê vir al die Afrikaners, is tyd om saam te staan. Ons kan nie meer links of regs gaan nie. As jy wil, watter kant toe jy wil val, jy moet jou keuse maak en jy moet hom duidelik maak. Want wie van ons is die volgende een wat vermoor word? Wie van ons is die volgende een wat verkragt word? Gaan daar nog 'n nageslag wees vir ons Afrikaner volk, as ons nou gaan stil sit? En ek wil net die Here die eer gee, dat die Afrikaners vandag so by mekaar kom. En kom ons hou ons God in gedagte, want met ons God loop ons 'n bende storm, en ons spring oor 'n muur. Amen. Sein Miller van Witbank, en ek is al met die beweging van 1985 af, want ek al 'n lid is van die AWB. Ek en oom Eugene was baie naby aan mekaar, en ons het gereeld gepraat, en het al 'n hele paar keer by my oornag. 'n Paar maande terug, die laaste keer wat hy by my oornag het, of nie oornag nie, ons het nooit geslaap, ons het altyd deur die nag gesels. 5:00 die oggend was sy woorde aan my, Haantjie, hy het my altyd Haantjie genoem. Skryf bietjie na, dat ek wil vanoggend vir jou iets vertel. En ek het gesê, ja, Eugene. En hy het vir my gesê, hy gaan my dood maak, en my dood gaan die volk by mekaar bring. En my dood gaan veroorsaak dat die volk gaan saam staan. En ja, dit was sy woorde gewees. En dit was nie, ek het dit ingeneem, en ek het dit weer eens besef nou, die dag, die aand toe hulle my skakel met sy dood, hulle het my so, net na 7 geskakel en gesê, my leier is vermoor. Toe kom daai woorde terug na my toe. Ja. Het hy 'n voorgevoel gehad? Ja, hy het definitief 'n voorgevoel gehad. Hy sê dit vir my gesê het, as hy nie voorgevoel gehad het. Kyk, die leier is nie vandag hier nie. Ek wil net vir jou vra, nee, as hy nou vandag hierso was, wat dink jy, wat sou sy grootste wens gewees het? Sy grootste wens, nog al die jare, is dat die boervolk moet saamstaan, om die verdeeldheid uit te skakel. Want ons ondergang tot nou toe volgens hom is ook ons die verdeeldheid onder die boervolk. Praat nie van die Afrikaners nie, praat van die boervolk. Daar's 'n verskil tussen die twee. En sy grootste wens was dat die boervolk kan saamstaan. Dit het hy meer as een keer vir my gesê. En dink jy na vandag, wat dink jy wat is die Definitief. Mense wat neutraal was, soos ek gisterand gesê het, daar's nie meer, ons volk het te lank in die middel gesit en gekyk, die kant toe en daai kant toe. Ons kan nie meer in die middel sit nie. Vandag moet ons kant kies. En daar's net twee kante om te kies. Of is links, of is regs. Daar is nie meer 'n keuse van om in die middel en neutraal te wees nie. My naam is Arista Jooste. Die 16 Desember gelofte dag verlede jaar, die dag voor gelofte dag, toe voel ek moet vir hom Eugene bel, en ek bel hom toe, en ek het die nood in my hart gehad, om met hom te gaan praat, om te gaan kyk hoe hy praat, so een keer in my lewe. Ons het nie groot geword met die AWB nie. Hoe oud is jy nou? Ek is nou 24. Jy 24? Ja, toe 1986 is ek gebore, toe het die AWB omtrent aan die einde gekom, ek vermoed daai tyd. Ok, ons het nou nie groot geword met die goeters op skool nie, en toe na skool ewe skielik het ek hierdie drang in my hart gehad, om te gaan opsoek. Ek het altyd in geskiedenis belang gestel in die tipe van dinge. En ek het hierdie drang in my hart gehad om een keer aan daai leeu se gesig te gaan kyk en sy hand te skud. En ek kan vir jou sê, as jy sy hand geskud het en jy kyk hom in die oë, dan vergeet jy alles wat jy vir daai man wil sê. Jy kyk nie in 'n gewone man se gesig nie. En ons is baie teleurgesteld in die regering, in die ANC en Malema. Wie dink hy is hy om die slagoffers van die lewende God uit te daag? Ons is 'n boervolk. Hy het nie sy geskiedenisklasse bygewoon nie. En ons is nie bang nie. Ons skrik nie vir hierdie regering, of al sê hulle ons het min getalle, maar hy ken nie die boervolk nie. Ons is nie bang nie. En ek wil net sê, ons is eenvoudige mense hier rondom ons, maar ons is nie bang nie. Hy staan op jou grond, maar hoekom kan ons nie saam bly nie?
Maar hoekom moet altyd apart wees? Ons wil ook, ons het kinders hierso. Ons moet worry oor ons kinders. Ja. Hulle hardloop rond en skreeu. Sing die boe, sing dit. Maar dit gaan nie op die einde van die dag oor dit nie. Dit gaan oor die mense wat alleenig bly op plase. Wat doodgemaak word. En dan word daar niks gesê nie. Ek bedoel, daar word niks gedoen nie. Ek bedoel, ek het familie aan my wat ingeloop het waar hulle vrou en 'n man en nog 'n vrou, ek praat van 80 jaar waar hulle sedelik aangerand het. Nee, vir wat doen hulle dit? Hoekom brand hulle met strykhuiste so goed? Ag nee man, jy weet, iewers toe moet daar 'n lyn getrek word. As daar geregtigheid in die land is, kan ek sê ja. Maar op die oomblik kan dit net aan. Ek bedoel, jy sê, eensaidig. Ja, dis baie eensaidig. Ons word net een kant toe gestoot. Ons wil nie oorlog hê nie. Hierdie man wil nie doodgaan nie. Daai man wil nie doodgaan nie. Daai man wil nie doodgaan nie. Ons wil almal lewe in een land. Maar as dit kom tot op die punt waar ons nie meer moet fight vir ons lewe, wat moet ons doen? Maar ons wil nie tussen hulle bly nie, ons wil een kant wees. O ja, ek het al baie gesê, hoekom maak hulle soos in die ou Suid-Afrika? Sit ons op 'n plek waar net maak soos Soweto. Ja, of iewerste. Ek bedoel, ons het grond gekoop. Daar lê van Eugene, ons het hier gesit eendag. Toe sê hy, ons het grond gekoop in Natal, ons het grond gekoop hierso. Hoekom gee hulle nie die grond vir ons nie? Dat ons kan aangaan. Ek bedoel, ons wil nie net oorlog hê nie. As die huidige staatspresident vandag hier was, ek sou hom geëer het. Wat sou u vir hom gesê? Ek sou vir hom geëer het, selfde wat ek vir jou gesê het. Want hoekom ek dit vra, is, ek het dit nou gesê, wanneer laas het julle hom gesien, dat hy gepraat het op televisie en gesê het, luister hierso, behalwe telefonies. Wanneer laas het julle hom gesien? Ek bedoel, hy het nou die dag gesê, ja, ons moet nie die gun jump nie, ons moet nie dit doen nie, dit doen nie. Maar wat kom nou verder? Ek bedoel, Malema is sy spreekbuis. Wat sê jy vir Malema gesê het as hy vandag hier was? As hy gekom het en hy het alles geëer, sal ek vir hom gesê het, good luck. Ons sal hom ook kan eer. Maar die ding is, hy sit daar in sy dinge en hy praat van jou stuk ding en jou rassistiese goed. Wie is rassisties op die einde van die dag? Ek bedoel, hierso staan, was hy daai persoon wat nou hier gestaan het, daai gekillerde een. Ons raak haar nie aan nie. Sy staan en sy maak opsommings. Ons is ordentlik. Ons is ordentlike mense. Ons moet vandag, luister mense, ons is ordentlike mense. Ons gaan nie hierso wees soos rassistiese goed nie. Ons moet staan vir 'n punt. Ons moet. Want anders gaan hulle oor ons loop. Maar ek voel, ons is 'n volk, ons kom nie net van vandag af nie. Ons het 150, 200 jaar agter ons. En as ons gedruk word, dan maak ons plan. Is nog altyd so. So ons moet net onsself wees. Wees onsself, ons beëer meneer AWB, meneer Eugene Debat vandag. En ons gaan nou doen. Maar ons moet wys wie is ons. What is your name, sir? My name is Peter Mokhaki. I work for the Sunday Times newspaper. Sunday Times, yes. So, that's my opinion anyway. Yeah, that's your opinion. That's right. Yeah, I'm not talking on behalf of Sunday Times or whatever. Yeah. For instance, ek is Eugene Terreblanche is supporter myself. Wherever meneer Terreblanche tot was by die tronk. Ek was ook daar. En Potchefstroom ook, as ek gaan net by die tronk, toe was ek daar ook. Supporteer hom. You understand what I mean? Yes. Yes, so do you feel threatened now? Yeah. To be in the midst of all the Afrikaner people here. I don't feel threatened unless somebody says, look, gaan jy uit. Ja. Staan net so 'n bietjie weier asseblief as julle nie omgee nie. Wil u net vir my daar staan? Môre. Ek is Rudy. Wat is u naam? André Radman. Ek is die predikant van die Evangelies Gereformeerde Kerk op Klerksdorp. Môre doen ek. Nou, ek wil graag net so 'n bietjie perspektief bring hierso, net 'n bietjie kalm praat want 'n mens besef die gemoedere is vol. Maar daar's iets wat ek weet nie of die media dit nie uitpas sy nie. Ek weet nie of die internasionale media juis 'n stilswye daaroor hou of nie. Maar daar's iets wat ons Afrikaners nie eens besef nie. En dit is dat die hele manier wat hierdie ding gebeur het. Jy het sopas gesê dis 'n retaliation of 'n terugslaan na Chris, 'n weerwraak op Chris Hani en ek weet as die tyds is dieselfde. Chris Hani was ook hier oor Paasnaweek vermoor gewees. Presies dieselfde. Alles wat plaasgevind is presies dieselfde. Hierdie moord op oom Eugene het niks te doen met salarisgeskil of so, dis 'n beplande ding.
Dis 'n met 'n politieke motivering agter hom. En die manier wat dit plaasgevind het, skreef vir my alles, dis politiek, die nag van die Uhuru of die Langwesse en al hierdie goed wat hulle oor praat en al daai tipe van ding, maar my probleem is dat plus minus 10 jaar terug, bietjie langer dalk, maar plus minus 10 jaar terug, was daar al oorlog verklaar op die blanke volk in hierdie land. Ons word uitvermoor op ons plase en niemand doen iets omtrent nie. Ons eie mense bly stil, want solank as wat dit daar ver is, dis nie my familie nie, dis nie my geliefdes nie, ek ken hulle, ek is vir 'n dag of 2 of 'n week of 'n maand is ek omgekrap daaroor, en dan sê ek maar weer, dan vergeet ek daarveel en ek lewe weer rustig. Wat ons Afrikaners moet besef, ekskuus ek gaan jy nou 'n geleentheid gee, wat ons Afrikaners moet besef, het gaan nie hier oor die AWB of die AfriForum of die Vryheidsfront of wat ook al, dit gaan hier oor, daar's 'n oorlog op ons verklaar en ons wil dit nie erken nie, en dit is tyd, ek dink dit het hoogtyd geword, dat ons moet besef, as ek nou net hierdie perspektief kan stel daarop, as hierdie regering en die grondwet, enige land se grondwet bepaal dat die regering het die verantwoordelikheid om sy burgers veilig te hou, te beskerm. Hulle moet daai veiligheid waarborg. En as 'n mens kyk na die optrede van hierdie regering wanneer daar plaasmoord is, as ons kyk na hoe hierdie spesifieke saak hanteer word, dan sê ek nou vir u dat my opinie is van die uitkoms van hierdie verhoor en hierdie hofsaake wat nou gaan plaasvind, gaan op jou ou einde wees, miskien 2 of 3 jaar tronkstraf en dan is hulle vry, as hulle nie dadelik al binne 6 maande vrygelaat word of wat ook al. Of hulle ooit gefonnis gaan word of wat ook al. Dominee, kan ek net vir jou vra, wat is die oplossing nou vir ons boerevolk? Is dit nie nou tyd dat ons terug gaan op ons knieë? Ek wil vir u so sê, weet die Here saamstaan. Ek wil vir u so sê, en ek het op pad hierna toe, ek het vir die paar van die jong mense wat saam met my gery het gesê hoor, wat mense nie van oom Eugene geken het nie, hulle het baie mense, en mense hoor baie kritiek van ander mense af, maar wat baie mense nie geweet het nie, is dat daar was 'n man met 'n hart gewees ook, in daai groot liggaam van hom. Hoor. En ek en hy, ek was predikant hier op Ventersdorp gewees, en ek en hy en Dominee Ferdi wat die boodskap gaan hou vandag, het een middag of een aand van die vergadering in Kreersdorp af teruggekom. En ons het net voor die pastorie gaan sit, was hier 10 uur in die aand gewees, en ons het vir 1 uur en 'n half lank in die kar gesit en gesels. In daai tyd het oom Eugene soos 'n babatjie begin huil oor sy bekommernis oor hierdie volk. En op daai stadium was ons besig geweest met die beplanning vir die verootmoedigingsreeks of diens wat daar gehou was in die skilpadsaal. En dit is die antwoord, dis die oplossing vir ons as volk. Ons oplossing is nie in militêre aggressie nie. Ons oplossing is, ons moet terugkeer na die Here toe. Maar nou is dit so dat almal sê ek is 'n Christen. Ek kan nie waarborg as ons so om met al hierdie mense hierso praat. Daar's nie een wat hierso sal staan en sê ek is nie 'n Christen nie. Maar sodra ons gaan kyk na ons leefwyse, kom ons agter dis nie wat die Bybel sê wat 'n Christen is. Daarom as ons sê ons wil ons verantwoordig vir die Here. As ons sê dat ons moet terugkeer na die Here toe, dan moet dit nie net lippetaal wees nie. Dit moet in 'n leefwyse wees. Ons moet met 'n heel hartige hart en volledig terugkeer na die Here toe. In 'n lewe wat weergebore is in Christus en 'n lewe wat spreek van daardie wedergeboorte. Paulus het in Handelinge 26 dink is dit het hy gesê dat hy die evangelie verkondig sodat mense tot inkeer kan kom en tot bekering te kom deur die werke te doen wat by die bekering pas. En dit is wat hierdie volk nodig het om werklik terug te keer na die Here toe. En ek glo dit was oom Eugene se hart geweest. Dit is wat hy probeer doen het om hierdie volk te kry om te verootmoedig voor die Here. Kan ek vir julle almal wat hier is vanmôre 'n vraag vra? As julle die Here was en julle kyk na hierdie volk, sal julle hierdie volk uitred soos in Bloedrivier? Soos wat hierdie volk nou lewe? Die volk moet eers 'n verandering maak. As ons gaan kyk na wat het gebeur toe die priesters deur die Jordaan gestap het in die beloofde land in, het God vir hulle gesê, julle moet julle voet uitsit, julle moet die eerste tree gee en ek sal die water opdroog. Hulle moes in geloof daardie stap neem om die voet uit te sit en God het die water droog gemaak en hulle kon deurstap. En net so, wat ons as blanke Afrikaners moet die eerste stap neem en ons moet terugkeer na die Here toe. Nie moet lippetaal nie, want Christus het self ook gesê, hierdie volk dien my met hulle lippe, maar hulle harte is ver van my af. En as ons wil hoop dat die Here ons soos in Bloedrivier sal help hierso, dan moet ons met ons harte terugkeer na die Here toe, nie met ons lippe nie. Dominee, spraak. Seker een van God se geroepenis. My emosies is hoog vandag. Maar ek wil graag die boodskap aan die volk en aan die wêreld uitdra. Dat God se koms is nie meer ver nie. In die Bybel is daar vele wat vir ons sê.
Maar die jaar 2010 word vir ons so duidelik benadruk in Sagaria 5, die jaar 2010. Dis 'n boekrol, die vliegende boekrol, wat die vloek oor die land uitspreek, wat die dief in die myneder gaan uitroei. In die nuwe vertaling is dit nou vel 94, maar toe is ons as Afrikaner, as ons myneders en diewe uitgeroei. Ons is die ver mense, die eenkant blerskap mense. Ons huil op papier met traanink in die 13de uur. In 'n tyd wat net vir ons bestaan, met die opkom van die muse se maan. Ons reis op vreemde roetes en betaal ons tolgeld, ons boetes. Ons skuld niemand, maar deel ons siel met enig iemand. Ons sien die fyn aar aan die agterkant van die vaalbosblare. Ons woon diskant, maar swerf anderkant. Ons skryf vir die swaar gewondes, hulle gryp grepe van ons pyn en wag te vergeefs dat hulle eie verdwyn. Ons pleit skuldig en wag vir die vonnis geduldig, want jy het die bewysstukke gevind, die trane van 'n mensdom, hier is jou een kant. Zal dit vat om 100 mijl te loop? Wat zal dit vat om 'n plekkie te hardloop? Wat zal dit vat om jou hier by my te hê, my lief? Wat zal dit vat? Wat zal dit vat om te offer wat jy vra? Wat zal dit vat om jy seer alleen te dra? Wat zal dit vat om ons lewe terug te hê? Soos die eerste keer die jou oë op myne lê. Ek sal by jou staan, sal by jou staan, tot als vergaan, vergeet my nie. Ek soe alleen, kom bring die reën en vloei deur my are. Wat sal dit vat om ons kinders te leer loop? As ons van hul geskei word deur die dood, sal jy vir my die Onse Vader bid? Sal ek en jy om altyd eerste sit? Ek sal by jou staan, sal by jou staan, tot als vergaan, vergeet
mag sit. Jesus, ek groet U in die vertroostende naam van die Here Jesus Christus, die koning van die hemel en die aarde. Terwyl ek my hart stil gemaak het oor hierdie diens, het die woord van die Here en ek die woord van die Here ook gemaak het voor my, het ek die woorde van Jesaja 40 vers 1 gelees. Daar staan troos, troos my volk, sê julle God. In die markt, Bia, Andries en die Corrie, die Terreblanche skoonmoeder, die rest van die familie, skoonfamilie, sowel as naby vriende. Ons is vandag hier saam om die troos van die Here aan U te bring. Tydens die Paasnaweek waarop ons geliefde Eugene gesterf het, het ons ook die wrede dood van ons Here Jesus Christus herdenk. Op dieselfde naweek. Daar is niemand wat kan troos soos hy wat self smarte verduur het. Sal ons praat van Eugene, die God, die demigod, of die mens aan die martel. Hoe vlak die trane in sy blauw oog geleid, hoe uiters beleef hy was in oordenkende geselskap, hoe sag sy beonderstem geword het, as hy
hy voorlees, ek wou my woorde neerskryf, nie om digter te wees, maar om my kort verblyf op die lewensvlakte te herleef. Eugene Terreblanche roeping was om die boeresiel te verwoord, om die onafhankelijkheidsideaal te bepleit, om die swaar skatkis van voortrekker erfenis oor te dra aan my generasie, sodat ek dit sal wil oordra aan die generasie na my. Dit is my belofte aan jou, Eugene Terreblanche. Hy sal dan voor vandag sterf vir die handhaving, die behoud en die welsyn van sy mense, sonder om ander nasies te beledig. Ek gaan hierdie in Engels sê, want ek wil nie hulle vertaal nie. I remember during a speech of his, how the respect with which he described God filled me with fear anew. I also remember paging through the Afrikaner liberation and struggle songs, the FAK, and found not a single song in there insulting or contemptuous of other nations. Not one single song. Het gepraat van grond en van bloed, soos ander vandag oor geld en bloedvergieting praat. Maar hy het my ook geleer om nooit weer ander nasies en volke te vra hoe om te reageer as my mense geteken word en uitgeroei word vir iets so barbaars gering soos 'n selfoon of die kleur van my vel. No nation's tolerance is unconditional. Ons meer, ons pyn, ons geduld word vandag op die proef gestel. Want vandag as jy huiswaarts keer, sal jy verby iemand loop wat lag oor die dood van 'n man wie sy vaderlandsliefde en trou met sy God nog nooit onder verdenking was. That is a disparity we have to live with, not an insult to respond to. It is tough out there. It is not for sissies. U sal getoets word vandag. En Leviticus 24 staan daar, soos hy gedoen het, net so moet ook aan hom gedoen word, 'n breek vir 'n breek, oog vir 'n oog, 'n tand vir 'n tand. Maar ek waarsku u, daar staan nie 'n tand vir 'n oog nie. Daar staan niks vir 'n koel vir 'n lied nie. Ons skiet nie mense omdat hulle sing nie. En die oortreders van hierdie walglike moord is reeds in hegtenis geneem. Amen. Die woord van die wêreld is vandag op ons Afrikaners, as ons juist hier met stil waardigheid uitgaan, sal ons daardie kyk in die oog iets anders wys as wat we gekom het om te sien. On his day, Eugene Terreblanche faced the same justice and punishment. He served his time, he walked out a new man. He would have begged for relief, for less blood, for fewer victims, and a little peace at the end of everybody's day. Sy woorde is 'n voorbou op 'n bulkreer, wat alles die stryd sou werk vir die selfbeskikking van 'n nasie en weer soos gewoonlik teen 'n opponent veel groter as hy self. Eugene se woorde was ter ere van almal, maar sy lof het behoort aan 'n klein Christelike stam hier in Afrika, wat meer van sy mense aan sy eiendom afgestaan het as enige ander Afrikaans Suid-Afrikaanse stam. Understand the Afrikaner. You must understand that. And when this loss repeats itself in the new democratic South Africa, it is not enough to ask of us to remain patient for the sake of transformation and one or other soccer tournament. When you understand you will understand why I cannot enter a soccer stadium named after Peter Kill the Boer op Gaba.
toe twee huis toe gaan en Gods water oor Gods akker laat loop? Want hierdie bloedland kan net eenvoudig nie God se akker wees. Nie wat hy gedagte het. Silent diplomacy is complicity. And our government's paralysis here will afford us many sad days like this, black and white. Our mortality rate is genocide, and it is suffered by living every South African who has ever begged for the safety of his sons and daughters. U is reg om die regering te vra. Ek bid dat u die vrede uitstraal wat u verdien. Ek bid vir 'n Christelike nugterheid. Ons bydraes as beskawings, nie sterftesyfers nie. Ons beskawing word helaas gemeet aan sy sterftesyfer. Geen meer provocasie nie. No more provocation. Geen meer violence nie. Bitter en seer. Ek is uiters teleurgestel. Ek is briesend kwaad. En alhoewel 2010 die jaar is vandag nie die dag nie. Laat ons woede uitroep op dade van wederzijdse erkenning van pyn en verlies. Dit is wat ons meer maak as wat ons is. Eers dan het Eugene Terreblanche op Saterdag 4 April nie verniet gesterf. storie vertel. Enige nasie, net soos enige mens, wat nie onthou wie hy was nie, sal nie weet wie hy is nie, en kan nie droom oor wat hy nog kan wees nie. Maar dit is makliker om te kyk as wat dit is om te sien. Hulle noem my siener van Mensburg. Ja, ek sien. Maar elke mens, elke volk, elke land, as hy versigtig kyk met die oë van sy siel, sal hy dit sien.
Al lyk die toekoms hoe dood, hoe donker. 'n Klein kool wat gloei in die wit as van sy verlede. En al wat nodig is 'n klein stukkie harde hout en 'n wenkie van verandering. Kyk, en jy sal sien hoe hoog brand daai vlamme. Ons vir jou, Suid-Afrika. Ons vir jou, Suid-Afrika. Gee nie op, wie voor ons aan soos 'n rots staan 'n nasie saam. Ons vir jou, Suid-Afrika.
die almagtige skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees. Stop net hier. Ons staan daar voorhou. Dit is ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het in die onderste dele van die aarde, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader. Vandaar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Psalm van Dawid, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade weer, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Te laat vir die huis na die ewigheid. Ons lê dan nou sy liggaam in die graf weg, omdat hy gesê het, stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. En totdat die wat in die graf is, die stem van die Seun van God sal hoor en sal opstaan. Die wat in Christus gesterf het, tot die opstanding van die lewe, en die ander wat nie in hom gesterf het nie, tot die opstanding van die veroordeling. Daarom, geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekkeloos en onberispelik voor hom bevind mag word in vrede. Ek herinner maar net weer, maak seker dat as u die dag sou sterf, dat u saak met God reg is. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen. O Vader, heilig zijn naam, mag uw rijkdom, uw wil geschied, zoals in die hemel, zoals op die aarde. Geef ons vandaag die waarheid.
wat in ons sonde, want die is die ryk en die sterkte en diere vir ewig en ewig. Die AWB hou 'n magsvertoon deur die strate van Ventersdorp. 'n Groot aantal mediamense is teenwoordig en veral die buitelandse verteenwoordigers is opvallend. 9 televisiespanne word getel. Die dag is gereël om die Eystergarde aan die publiek bekend te stel. Hulle is die nuutste toevoeging tot die AWB se wenkommando. Ten spyte daarvan dat die meeste lede van die wenkommando tot die tande gewapen is, heers daar 'n positiewe dog ernstige gees op Ventersdorp. Hierdie manne en vroue het reeds hul keuse gemaak. Hulle is verby die punt van aanvaarding en is bereid om openlik, letterlik ten aanskoue van die hele wêreld hul afkeer aan die huidige politieke veranderings in die land te toon. Die somber prosessie word gelei deur 'n berede groep met meneer Mani Marits vooraan. Daarna volg die Eystergarde. Halfpad die dorp in word 'n saluut geneem vir die 3 AWB-lede wat verlede jaar tydens die voorval op Ventersdorp deur die polisie geskiet is. Hy was maar net gesneuwel het aan. Goed reg. Van allemaal nie bystare. I will struggle and I will fight until my folk win or until I'm dead. Because I have no choice. I am a boer. Regs is en dit is die rede waarom u hulle regs noem. Beteken die vryheid van hulle volk alles. En as hulle glo dat die vryheid van hulle volk, dat hulle dit gaan verloor, dan dink ek hulle maak hulle gereed vir oorlog, ja. Want daar is geen sin om te leef as 'n slaaf in jou eiland. Een van die instrukteurs is meneer Keith Conroy van Kaapstad, maklik herkenbaar vanweë sy swaar aksent. Boy, one last thing. If the government hands over to the blacks, then it's it. Okay. Then it would be for war. Yeah. You're quite serious? Yeah. Die Pretoria Boerekommandogroep is nie deel van die boerekommandos wat aan onlangse terreur gekoppel word nie. Ons het by die leier van die Boerestaatparty, meneer Robert van Tonder, gaan kers opsteek. Hy sê sy party werk nou saam met die AWB en die boerekommandos. Patroon van verzet is eerstens is die demokratiese opsie. Eerstens stem jy en jy hou vergaderings en jy gaan na die stembus toe. As dit nie werk nie en die stembus word jou ontneem, dan gaan die tweede stap, soos het gebleik het in Oost-Europa, is leidelike verzet.
Met ander woorde, die bevolking kom so sterk in opstand teen die regering en hy werk ook nie meer saam nie. Hy wil nie in sy leer dien, hy wil nie in sy polisie dien nie, hy betaal nie sy belasting nie. Jy kry 'n algemene ongehoorsaamheid, dit is jou tweede stap. Dit bring al klaar 'n regering tot 'n val. Die derde een daarna is wat ons almal graag wil vermy is geweld. Maar ek herhaal, daardie geweld sal die dag toetree afhangende van die regering se inisiatiewe, nie van ons nie, want ons bepaal nie die rigting, die regering het die leiersel en hy bepaal die pas. Meneer Jaap Maree van die HNP sê, hoewel hy teen die gebruik van geweld is, hy nie die huidige geweld kan veroordeel nie. Wel, meneer de Klerk sê, daar kom nie weer 'n blanke verkiesing. En hy sê, hy skep 'n onomkeerbare toestand. Uit die aard van die saak moet dit by mense die gemoedstoestand vestig, dat die demokratiese opsie hulle ontneem word, en daarom al hoe meer hulle rig op buitenparlementêre optrede. En as daar nie genoeg polismanne is nie, en genoeg soldate nie, dan beskerm ons onsself, want ons is self polismanne en self soldate. Eugene Terreblanche, 'n boer wat vir sy grond lief is, 'n leier wat veg vir sy oortuigings, 'n orator wat mense kan boei en 'n digter wat weet hoe om met woorde te toer. 'n Man wat glo dat hy eens die media se stiefkind was en dat sy intensiewe kennis van en respek vir ander rasse tot nou toe misken is. Iemand wat glo in 'n konfederale oplossing en nou ook 'n vreedsame een. Iemand wat die reuk van loutering ken. Vroegmiddag word ons getel. En soos mynwerkers wat verdwyn in 'n skag, raak ons weg in die gange van tronk en sel. Die middagson bly buite, waar bewaarders met 'n bal speel. En soos lyke onder kluite, het ons aan son en spel geen deel. Het jy daai nag gevoel, miskien gaan jy dit nie oorleef nie? Nee. Ek dink dit is nodig om te sê dat ek het aanvanklik gedink ek moet maar selfmoord pleeg voor ek daarin gaan. Ek het nie gedink. Ek was bang dat ek dit nie. Wel, ek wou nie so toe gaan nie. Ek wou dit nie maak nie. Maar toe die stemme binne in my gepraat en toe het ek vir die Here gevra, hy moet my tog maar doodmaak voor ek daarin gaan. Of hy moet my maar tog laat doodmaak vinnig. Maar ek sal nie kan 'n jaar. Op daai stadium het ek self gedink ek moet 'n jaar. Dis nie moontlik nie. So ek het regtig nie veel omgegee nie. Daar die eerste nag nie. Ek sou my seker na die beste van my vermoë verdedig het, maar ek het vir myself gesê, wel, as ek dit dan nie kan regkry nie. Ek het dan vir die Here gevra om my dood te maak. De rooi grondtronk. Hier is 'n nuwe bandiet. Vir sy mense, sy dier. Jy vat hom verniet. En daarna is hy toe oorgeplaas na rooi grond toe, wat 200% vol is en die omstandighede seker nog slegter was. Die feit dat ons buite kom beweeg in medium B en dat ek met 'n graaf kom werk, wat ek kan doen, jy weet, maar nou kyk ek het arbeidershande, ek het boerehande. Ek het met die hande gewerk en ek het dit verkies en ek het hard gewerk en ek het my moeg gewerk. En dan wanneer ons toegesluit word, 3 uur die middag tot die volgende oggend 7 uur, daai lang trek, jy weet. Dan het ek geoefen. Ek het binne in die stort, omdat daar nie ruimte is nie, het ek gaan staan en dan nou maar so gedraf, jy weet, loop, pas, mars. Op die ou end het ek langer as 'n uur so gedraf. En as ek uitkom, dan het ek op my bed is al ruimte wat daar was, want daar was ons in 'n enkel sel en is 3 aangegooi in die enkel sel. En die afmetings, die ken ek baie goed, dis 2,5 meter by 3 meter en dan is daar nog 'n ingeboude kas en 'n wasbak. As die een opstaan om te gaan aantrek, dan moet hy vinnig aantrek en dan moet hy buite staan. Maar die ander een weer kan aantrek. Jy kon net nie 3 gelyktydig staan in die sel. Sy gees kan jy nooit nou in jou nageaapte hel. Van agter jou diefdraad en vuil ruite sien hy 'n stukkie bosveld buite
en word die doringboom sterk. Niemand sal die skaafmerke op sy gewonde bas merk. En wanneer die droogte heimwee bring, dan dring sy pynwortel dieper in en drink van vervloeë jare sy herinnering. Na jou vrylating is jy terug Rooigrond toe om vir hulle televisiestel te neem. Hoe het dit gevoel toe jy daar terugkom? Jy weet, ek is so volkome vry, ek het vir die bewaarders gesê, man, julle loop met die sleutel. Maar ek is eintlik vry, ek is vry in die bloed van my skepper. En ek het gedink, dit sou nie veel van my verg om daarin te stap nie, maar dit was baie moeilik. Ek het verlede Sondag, toe ek die tronkmag besoek toe die parool tyd verval het ek toe inderdaad die televisiestel gaan aflewer. Maar ek het gesukkel om met die manne te praat, my hart het regtig uitgegaan. Ek het jou groot Zulu geroep en vir hom gesê, Tammy, julle stel is hier. En ek het vir die boertjie gesê, Johan, hier is die stel, ek hoop julle sal daarom nou ook nuus kan luister, dat daarom nie net die sokkerspelers is nie. En ek het omgedraai en basies geloop. Dit was swaar, dit was amper om 'n tweede dood te sterf. Voel jy bitter oor die 5 maande wat jy op Rooigrond spandeer het? Nee, ek voel glad nie bitter nie. Want ek het meer deur die klein venstertjie gesien, maar die stukkie bosveld na buite is, wat ek in my hele lewe gesien het. Ek het meer van die wêreld gesien. Ek het meer van die mens gesien. Ek het meer van myself. Ek hou homo gesien. Ek dink dit was die wil van die almagtige God dat ek daar moes wees, om geslyp en gestaal te word tot die produk wat hy wou. Ek het geen bitterheid. Te laat het ek verstaan, toe daar nog baie tyd was, waar vuur deur die gras gaan, bly uiteindelik net die as. Vir hom en sy volgers was die afgelope paar jaar baie traumaties. Sy heldestatus het skipbreek gelei en hy het 'n moeilike pad geloop. Tog het hy staande gebly en in die proses is hy gestroop van eie waan en grootsheid. Wat is die geloofswaardigheid van jou leierskap nou? Die AWB se generale staf het geen probleem dat ek my plek verruil het as die opperbevelvoerder van die AWB vir Jesus Christus. Daarom was dit 'n eenparige besluit, hulle loop al die pad met my saam. Ek het geweet dit sal gebeur. Want ek dink ons het almal gesoek na 'n realiteitsprojek vir die beweging, en ons het dit gekry. Jy sê jy wil die wapen verruil vir die Bybel. Wat bedoel jy daarmee? Ek sal die wapen slegs kan gebruik om dit wat goddelik en groot is, en waarop ek nie alleen geregtig is nie, maar wat ek moet beskerm. As dit sy roepe is dat ek op so 'n wyse die wapen moet opneem, sal ek dit doen. Maar nou het ek inderdaad die woord van God opgeneem, en is dit my hartsbegeerte om bokant en buitekant die partypolitiek en bokant die klein verskille van die kerke, my mense by mekaar te bring, na Golgotha te vat inderdaad, en te luister wat sê die meester met ons doen. Eugene, jy kom baie rustig voor. Van waar die kalmte? Ek dink ek het voldoende tyd gehad in die eensaamheid om bewus te raak van my eie tekortkominge, die groot geraas in my bors het stil geraak, en ek is ook bewus van die diereplig wat op my rus. En dit maak 'n mens stil voor die wete dat jy soveel het wat jy nog moet vermag. Waarvoor sal jy graag eendag onthou wil word? Soos Van Wyk Lou sê, net dat hy nie gebuk het en moes buig soos hul geweld dit wil. So sal ek onthou. Van die Afrikaner weerstandsbeweging Eugene Terreblanche het vandag in Potchefstroom in Noordwes ontken dat hy beplan om weer tot die politiek toe te tree.
Die voormalige leier se regsverteenwoordiger het vroeër gesê, meneer Terreblanche se vrylating sal 'n oplewing van die party tot gevolg hê. Meneer Terreblanche is vanoggend op parol vrygelaat nadat hy 3 jaar gevangenisstraf uitgedien het. Hy is 5 jaar tronkstraf opgelê vir poging tot moord en aanranding. Meneer Terreblanche het vroeg vanoggend uit die Rooigrond gevangenis geglip waarna hy na Potchefstroom is om sy paroolvoorwaardes te teken. Hy het beslis sy deel gedoen as die manne by die beeste projek op Rooigrond, die vleisbeeste spesifiek. Hy was by die perde betrokke, hy het verskeie perde ingebreek. 'n Skare het die voormalige leier in Potchefstroom ingewag. Sommige mense meen meneer Terreblanche moes lankal vrygelaat geword het. Ander het die geleentheid gebruik om hom te bedank. Let him come out and promote the democracy and be part of us into this vehicle. This is what we want. Sy vrou Martie en sy dogter Bea het ook op die 60-jarige meneer Terreblanche gewag. Die AWB sy voormalige leier teen die samedromming van die plaaslike en internasionale media beskerm. Die voormalige AWB-leier se perd, Attila, het hom na 'n plaaslike hotel geneem waar hy 'n goed voorbereide toespraak gelewer en die media se vrae kort en kragtig beantwoord het. Meneer Terreblanche sê hy sal op 'n kulturele en geestelike vlak beskikbaar wees om weer die leierskap van die AWB oor te neem. Ek is dus nie meer 'n volk se drywer nie, maar God se touleier. En as hy u, o boerevolkie en almal wat vrede en liefde soek belei, dan sal ek graag vra dat ek die tou sal belei, want my pad loop deur Rooigrond, my Golgotha. Meneer Terreblanche sê hy sal probeer om sy familieplaas terug te kry wat hy verkoop het om sy regskuld te delg. Hy beplan ook om oor 18 maande 'n boek te publiseer oor sy vonnis wanneer sy parol verstryk. Die Afrikaner Weerstandsbeweging, Eugene Terreblanche, is being given final parole conditions before his release as a free man. The welcome committee includes ET's loyal generals and a handful of his stalwart, though aging fan club. Baie sê dat ons is leierloos. Ons het 'n leier en dit is leier Eugene Terreblanche. Ek het 3 jaar lank hom in die gevangenis geskrywe, hom aan die gang gehou, hom gebid. Hy is wonderlik dat hy vandag vrygelaat word. And the future for the AWB? We'll go and pick it up again. Do you feel this is a rebirth? Yeah, rebirth. Eugene Terreblanche has been described as a rotting afterbirth in the new South African fold. And the AWB itself is regarded by many as an ancient relic, a spent force. But it seems that the blowtorch blue eyes and the voice of the orator cannot be entirely forgotten. And bizarre as it seems, the majority of the people waiting for E.T.'s exit were representatives of this new rainbow nation of ours. Some were merely curious, but many were there in reconciliation. He's given a chance. That's what I can say. So there's amazing spirit of forgiveness here. Eh? Yeah. It's a rainbow nation. He went to jail. He served his sentence. So there's nothing that you can say. He's a free man. Yeah. With cameras flashing and news crews, both local and international, jostling to get a piece of the action, Eugene Terreblanche entered the fray. A handful of AWB flags were held high as the fallen hero hopped onto a waiting black stallion, Attila. E.T. was back in the saddle again. Down the main Potch Road, E.T. rode into freedom, feeling like, in his words, a king on a horse. Following him was a toy-toying crowd who seemed to have lost the plot. Was this the release of a man once renowned for his neo-Nazi ideologies? Were you surprised by the gathering today, including a lot of black people who welcomed you back with open arms? No, there are thousands of people, of Tswanas and Zulus, who knows what a real boer is. We don't want to take their countries from them. We gave them homelands. We gave them the right to be free and independent. We are the first nation or people in the entire world who let people go free. This time Terreblanche has spent just over 3 years in jail. He was convicted of attempted murder
after assaulting a former employee, Paul Matshabi, leaving him a brain-damaged invalid. He must play his part, and the people that he hate most in Ventersdorp, he must go and do a community work to those people to show them that I'm sorry. He has to go and apologize to these people. He must at least do something for these people. Eugene's time in jail, he says, has brought him closer to his creator. But will he say he's sorry? The common message was they are showing forgiveness. They want to see repentance from your part and possibly apologizing to some of the victims. You asked me to apologize because one man, one witness sent me to prison. I apologize to everybody, especially now, which I harmed in any way. Yes, all the people I harmed, I ask them, please forgive me. Okay? E.T. has served just over half of his 5-year sentence. The authorities say he was a model prisoner, getting along well with his cellmates, getting involved in agriculture, and even doing a touch of horse riding with his own saddle. I didn't fear the prison. I fear the circumstances. That time I thought I'll never make it. Because you were a desperate man. Yeah, I'm born free. And I'm a boer. And how can you put a boer in a cage? But Eugene, you were able to get out. You were able to farm and to horse ride. Yes, yes, it is so. Other people's farm, other people's horses, other people's instructions, far from my own, far from my wife, far from my people, far from my brothers and sisters. Tell me. How has your wife, Marty, handled this period while you were in prison? Oh, I think she find me a charming man and and a man who will keep my word and come back. And she carried me like a lioness, which I'm thankful for. Ek wil dankie sê vir die mense saam met wie ek gebly het op rooi grond. Hulle het my nooit gepla nie. Hulle het inderdaad 'n nuwe gesig gesien. Inderdaad besef dat die AWB en die boerevolk is nie daar om ander te vertrap nie. Die boer wil net boer wees en die Christen wil Christen wees. Today, Terreblanche's rhetoric has softened around the edges. A very different scene to the AWB leaders' warmongering preceding the first democratic elections in 1994. That was the height of the right. In the run-up to the election, members of the AWB set off a series of bomb blasts, the largest that have ever exploded in the history of South Africa. AWB leaders say that the organization has been purified of its spies and troublemakers and will now concentrate on God, folk and fatherland. But how does that fit in with Eugene's plans? Lean and mean, or lean and ready to reconcile? I am ready to live the way that I am entitled to. And that is a member of the Boerevolk and becoming a recognized nation, a recognized people in the entire world. How did you feel when South Africa was celebrating 10 years of democracy? I looked for the democracy, but I didn't see it. Not around you? That is not democracy. Democracy is the right of a people, of a nation, to rule himself. That is democracy. I am working for the democracy right now, and that is the right of my people to be recognized by organizations like the United Nations, so that one day we will be again recognized as a sovereign people, folk.
Would you ever fight for that right? I will fight according to the commands which my God and my people, my heritage and my culture will send me to. For now, Eugene will be going back to his hometown, Ventersdorp, but he no longer has a farm. It had to be sold to pay for bail and other expenses. Eugene, you've lost your farm, a lot of your possessions. What are you going back to? I'm going back to my beliefs. I'm going back to my people. I'm going back to those things which made me the man I am. I already went back to my God. I'm ready. Nothing can change me the way the communist and the international liberalist wants me to change. I am a made man by God and even by prison. Remember, you can press OK on your remote for more information about tonight. Maar ons begin met die AWB-leier Eugene Terreblanche. Focus was die eerste span wat Vrydag kort na die vrylating van Terreblanche uit die rooi grondgevangenes 'n uitgebreide onderhoud met hom gedoen het. Hy het openhartig gepraat oor sy meer as 3 jaar in die tronk en sy planne vir die toekoms. Voordat ons daarby kom, gee regisseur Karen Dorwiel eers net die agtergrond. Ventersdorp is mieliewêreld, maar die plekkie is ook sinoniem met die groot simbool van regse Suid-Afrikaanse politiek, Eugene Terreblanche. Terreblanche is op 31 Januarie 1944 in Ventersdorp gebore. Na 4 jaar diens in die polisie begin hy boer en raak hy aktief betrokke by die herstigte Nasionale Party. Terreblanche neem die standpunt in dat slegs 'n boerevolkstaat die verdeelde Afrikaners sal verenig. Op 7 Julie 1973 stig hy die Afrikaner Weerstandsbeweging. Die AWB maak opslaa toe hy die akademikus professor Floors van Jaarsveld teer en veer nadat hy, volgens die AWB, mense mislei het met sy uitlatings oor Geloftedag. In hulle pogings om 'n meerderheidsregering in Suid-Afrika af te weer, bots die AWB en Terreblanche dikwels met die gereg. Klagtes van saakbeskadiging, die onwettige besit van vuurwapens en oortredings van die wet op terrorisme is deur die polisie ondersoek. Terreblanche se beweerde verhouding met die joernalis Janie Allen het tot 'n vertrouensbreuk binne AWB-geleedere gelei, maar tydens 'n groot vergadering het die AWB volle vertroue in Terreblanche se leierskap bevestig. In Augustus 1991 het die AWB betoog teen president F.W. de Klerk wat 'n NP-vergadering op Ventersdorp sou toespreek. 3 AWB-lede is tydens die konfrontasie dood. Terreblanche het aangekondig dat die beweging se kommandos hulle op 'n revolusie voorberei. Die AWB sou nie deel wees van 'n onderhandelde skikking nie. In die aanloop tot die 94 verkiesings het die AWB sy protesoptredes verskerp, met Eugene Terreblanche altyd aan die voorpunt. And if I have to meet Mandela, I'll meet him over the barrel of a gun. Op 25 Junie 1993 het die AWB tot op TV-skerms reg oor die wêreld gery. In 'n gepantserde voertuig het ondersteuners deur die ruitte van die Wêreldhandelsentrum in Kempton Park gedring om protes aan te teken teen onderhandelinge oor 'n nuwe grondwet. In 1993 is die Afrikaner Volksfront gestig. Die Volksfront het in Maart 94 gereageer op 'n versoek om hulp van Lucas Mangophe. In die voormalige Bophuthatswana het AWB-lede hulle in lede van die weermag van Bophuthatswana vasgeloop. Die dood van 3 AWB-lede het internasionaal opslaa gemaak. Om vir Oula sy stem dik te maak voor die 94 verkiesings, het die AWB verskeie bomme laat ontplof. Maar die verkiesings het vreedsaam verloop en Suid-Afrika. Dit was vaarwel aan 'n man wie se nalatenskap deur sy ondersteuners gekoester, maar deur ander liewers vergeet sal wil word. Terreblanche was buried on his farm where he was attacked and murdered last Saturday. Despite fears of violence, the day's events were mostly peaceful. AWB supporters came to mourn their dead leader, but also to protest a government they feel is actively hostile. This was a funeral, but also very much a protest. It was largely peaceful, but with undoubted tension, and it didn't take long before the old ugly face of the right wing came out. You get the right government for the right situation. You're aggravating people here. Jy worry oor jou swart kameraman. Wat van ons wit man wat nou begrawe is vandag? Wat van hom? Lekker, hy's wit, laat hy gaan.
In remembering Terreblanche, supporter after supporter complained bitterly about the ANC's Shoot the Farmer song. Here, it is a direct attack. Retaliation is never ruled out. As the body of one of the continent's most infamous sons is swallowed by Africa's earth, his legacy is undoubtedly one of bitter division. Ironically, that division is being exploited by many politicians in South Africa right now. Terreblanche would have been impressed by the turnout of right-wingers here, many of whom say his death will merely galvanize support for his cause. Ben said, E-News, Ventersdorp. Good morning. Welcome to Morning News Today. It is just after 8. I'm Iman Rapeti. And I'm McFarlane Maleli. Thank you for joining us here on the E-News channel. We've got news, business, sports and weather coming up. We'll also give you a heads up on the papers. But first, take a look at our top story this hour. There is a heavy police presence in Ventersdorp this morning. Barbed wire has been pulled around the magistrate's court where the two suspects accused of murdering Eugene Terreblanche will appear. Our reporter Vanessa Govender is there. She filed us this report. Members from all over the country have slowly begun making their way to the Ventersdorp Magistrates Court ahead of the court appearance of the two suspects accused of bludgeoning Eugene Terreblanche to death on Saturday. The case will be held in camera as one of the suspects is a minor. The 15-year-old youth apparently confessed to his part in the crime to his mother. Police, as you can see, have already begun barricading the court with barbed wire fencing to make sure that nobody gets in. As you can also see, a very heavy police presence here at the Ventersdorp Magistrates Court to ensure there are no disruptions to court proceedings. The AWB has called for calm and restraint, saying violence and racial slandering will not be tolerated. It remains to be seen, though, whether members will adhere to that call, especially when many are bitterly angry over what they describe as a deliberate and systematic attack on white farmers. It's unclear at this stage whether the two suspects are already inside court. Vanessa Govender, E-News, Ventersdorp Magistrates Court in the Northwest Province. Well, our E-News reporter Colin Gambi is also outside the Ventersdorp Magistrates Court. Colin, good morning, welcome. Can you give us an update on the build-up this morning? Well, McFarlane, at the present time, police have lined themselves up behind us. We don't know whether this means the entrance of the two accused, but there's a growing number of AWB members outside here at the Ventersdorp Magistrates Court. I'm now joined by Commandant Peter Steyn of the AWB to just tell us more about how many members of his organization are we expecting out here today. Mr. Steyn, thank you for giving us your time. How many members of the AWB are expected out here this morning, and where do they come from? Members have arrived in Ventersdorp from Mpumalanga, Limpopo, Free State, basically all over the country. We don't have an exact amount at this point in time, but I would estimate around about 500-600 people will be gathering here. Now, you maintain that the murder of Mr. Eugene Terreblanche is a political murder. What makes you believe that this is a political murder? Well, Mr. Terreblanche is a 3,100 member of the farming community, farmers that's been murdered. If you have a wage dispute with your employer, you do not go with a panga to go negotiate wage disputation. These people went with a panga with the intention to go and kill him. And you've called for calm among the members, saying that they should exercise restraint. Is that what's going to happen out here today, that we're going to see a much more calmer AWB delegation that's out here today, or are your members going to be out of hand? No, definitely not. The management of the AWB have addressed our members. We have given our assurance to the Commissioner and the Area Commissioner of Police that everything will be orderly. Our members are civilized, orderly members, and I believe that there's going to be no incidents whatsoever. The members themselves, are they still quite angry with the murder of Mr. Terreblanche? Definitely so, yes. Our members are very, very angry, very hurt. Mr. Terreblanche was a leader for a long time.
and there's a lot of anger in the community, yes. Well, Mr. Steyn, thank you for your time. We will continue speaking to you throughout the day. Well, that was Commandant Peter Steyn, who is the AWB member. Thank you for your time. Well, we do hand you back to the studio now. White people, or white farmers in particular, are being targeted. Let me just grab you, sir. Can you come through, please? Or can you please come through? Come through. Come through. Come through. Come through. What's your name? Hold on. Give him a chance. Let's give him a chance. Let's give him a chance. Julius. Sir, what's your name? Philip Swart. Philip Swart. Yes. What, Philip Swart, do you want to be heard out here today? What do you want to see happen? I want, first of all, justice for the family. But besides that, I want to give a message to Julius Malema. And I'll talk slowly, because he understands slowly. He incites hate and violence. He says, kill a boer. Kill a boer. Malema, jou moer. Enough, ons is vat voor, ons is klaar. Hierdie gaan oor vryheid van die volk, van die mense, wit en swart. Not only blacks, not only whites. Malema, you must stop. One question that's being raised by this gentleman behind you from the Young Communist League, and that's that a 15-year-old was employed by Mr. Terreblanche at his farm. Now we know that under labor laws, that's not supposed to happen. Is that justified? He's not justified to kill, even if he was employed illegally. The labor law which you refer to now does not condone murder. No murder. The relationship between farmers and their workers, what would you say that relationship is like at the moment? Tense. And you can't blame the people for being tense. This is not a racial issue. It's not an AWB issue. It's concerned citizens of this country. The black people have had enough of crime as well. Children convicted of serious crimes from being handed a prison sentence in what will be legal history. The 15-year-old charged with the murder of Eugene Terreblanche will be tried under the new act. The legislation emphasizes convicted children should only be sent to jail as a last resort. According to some experts, the act is not overly lenient towards children convicted of serious crimes. Earlier, E-News spoke to members of the crowd gathered outside the Ventersdorp Magistrates Court. Many of the stalwart AWB supporters are baying for the blood of the accused. Well, there's two kinds of justice, you know. There's a justice in my heart and there's a justice that needs to be followed. But, you know, let the courts take their course. I mean, there's nothing we can do about it now. I would like to see them going to jail, where our white boys who did nothing wrong are being held. I believe they will sort them out there. It's up to the judge. He must just make the right decision, and we hope God sees what's happening. We must just go on our knees and pray to ask God to help us. I think the death penalty must be brought back. That's the only thing that scares off murderers. Death penalty, but in our case, it's New South Africa, so there's no death penalty. So I don't know. Hopefully, just the Lord will see what's going on and